Goeiedag gelowiges, hartelijk welkom en baie dankie dat jy saam met ons reis op hierdie stap saam met die vroeë kerk. Ons thema oorkoepelend op voetspoor van die vroeë kerk, 'n geleentheid om week vir week te kan observeer en lesse te kan leer uit die lewe van die vroeë kerk en dit wat daar gebeur het. Ons 14de thema in hierdie reeks is engele in God. Se diens. Mag ons ook met hierdie waarheid, hoe dat God engele in ons levens gebruik, waar ons daarmee toerus, vir ons versterk, om te besef, ons stap nie hierdie geloofspad alleen nie, daar is soveel meer wat gebeur, waarvan ons nie eers bewus is nie. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons begin hierdie diens by die thema engele in diens van God. Begin ons met Psalm 34 vers 7 en vers 8, as die digter sê, ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Heere het gehoor, uit al my benauwdhede het hy my gered. Die engel van die Heere slaan sy laar op rondom die wat die Heere dien en red hulle. Amen. Gelowige genade en vrede vir jou, van die Vader, van die Seun en van die Heilige Gees. Ons maak sommer dadelijk die Bybel oop by Handelinge. Handelinge 13. Handelinge 13, ons gaan die hele hoofstuk saam lees. Of ek jok, Handelinge 12, excuse, een hoofstuk terug. Dis waar ek opgehou het met lees, Handelinge 12. En ons lees vanaf vers 1 tot by vers... Oeh, waar eindig hy dan nou? Vers 25. Goed, kom ons bid net saam. Hemelse Vader, die Bybel lê uiteindelik by die regte hoofstuk voor ons oop, Handelinge 12. En ons eer U vir die reis deur hierdie kosbare boek, die opwindende dinge wat ons elke week kan besoek en kan raak sien en kan beleef en op die ou end daarvan kan leer. Dankie vir die toerusting uit die boek Handelinge. En ons thema vir dag, engele in diens van God, wil U ook daardeur vir ons kom bemoedig en versterk deur hierdie waarheid. Dankie vir hierdie oomblikke saam met een. Kom raak ons aan. Ken ons elkeen se behoefte. Jy weet ons elkeen smag op verskeie terreine, na wonderwerke, na deurbrake. Wil jy weer vir ons vervul met hoop. In Jesus se naam. Amen. Die vervolging in Jerusalem het nog steeds voortgedreen. Vanaf vers 1, in die tyd het koning Herodes party van die gemeentelede laat vang en hulle mishandel. Hy het vir Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard laat doodmaak. Toe Herodes sien dat dit by die Jode byval vind, het hy nog verder gegaan en ook vir Petrus gevange laat neem. Dit het tydens die fees van die ongesuurde brood gebeur. Nadat Herodes vir Petrus laat vang het, het hy hom in die tronk gesit en hom deur 4 afdelings van 4 soldate elk laat bewaak, by antwoorde 16 soldate. Herodes wou hom na die paasfeest voor die volk bring, so is hy dan in die tronk bewaak, maar die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Die nacht voordat Herodes hom voor die volk sou bring, het Petrus tussen 2 soldate geslaap. Hy was met 2 kettings geboei en voor die deur het wagte die tronk bewaak. Met een staan daar 'n engel van die Here en skyn daar 'n lig in die sel. Die engel vat toe aan Petrus se sy om hom wakker te maak en sê vir hom, staan gou op. Onmiddellik het die boeie van sy hande afgeval. Toe sê die engel vir hom, maak jou gordel vas en trek jou skoene aan. Petrus het dit gedoen en toe sê die engel vir hom, trek jou bokkleed aan en kom saam met my. Petrus het agter die engel aan uitgegaan sonder om te besef dat hy werklik bevry word. Vir hom het dit gelyk asof hy 'n gesig sien. Hulle is by die eerste wag verby en ook by die tweede en toe hulle by die eysterdeur kom wat na die stad toe lei, het dit vanself voor hulle oop gegaan. Toe hulle buite kom en een end by die straat af was, het die engel vir Petrus skielik verlaat. Toe dring dit tot Petrus deur wat met hom gebeur het.
En ek dink, nou besef ek eers regtig dat die Here sy engel gestuur het om my uit die hande van Herodes te red en van alles wat die Joodse volk van plan was om te doen. En dit was nie mooi ding nie. Met die gedagte is hy na die huis van Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem is, waar baie gelowige saam was om te bid, spesifiek vir Petrus te bid. Hy het aan die voordeur geklop en 'n diensmeisie met die naam van Rodei het kom hoor wie dit al dat Petrus by die deur staan. Maar hulle sê vir haar, jy is mal. Toe sê echter daarmee follow, sê hulle, dan is dit sy gees. Intussen het Petrus aangehou klop. Toe hulle die deur oopmaak en hom sien, was hulle baie verbaas. Hy het met sy hand vir hulle gewys om stil te bly en vir hulle vertel hoe die Here hom uit die tronk uitgelei het. Vertel dit vir Jakobus en vir die ander gelowiges, het hy gesê, en na 'n ander plek toe vertrek. Toe die dag word, was die soldate nie min ontsteld oor wat van Petrus geword het nie. Herodes het hom laat soek, en omdat hulle hom nie kon kry nie, het hy die wagte verhoor en bevel gegee, dat hulle dood gemaak moet word. Ons praat van 16 wagte wat verantwoordelik was vir hom. Hierna het Herodes van Judea af na Caesarea toe gegaan, en 'n tyd lank daar gebly. Toe die mense van Tyrus en Sidon het hulle die woede van Herodes op die hals gehaal, daarom het hulle saam, dis nou 'n heel nuwe verhaaltjie nie, van 'n ander situasie, maar ook weer die werking van 'n engel, daarom het hulle saam 'n afvaardiging na hom toe gestuur. Nadat hulle verblast is, die koningse kamerheer op hulle hand gekry het, met antwoorde aan hulle kant gekry het, sy guns gewen het, sodat hulle toegang het tot die koning om met hom te kan praat, het hulle vrede gevra, omdat hulle land van die koning, so van koning Herodes se, afhanklik was vir lewensmiddel. Die koning was op een of ander rede, om een of ander rede kwaad vir hulle, en hulle het nou kom witvoetjie soek by die koning. Op die vastgestelde dag het Herodes sy ambtskleere aangetrek, op sy troon gaan sit en hulle toegespreek. Die mense het toegeskreeu, dit is 'n God wat daar praat, dit is nie 'n mens nie. Op daardie selfde oomblik het 'n engel van die Here hom getref, omdat hy nie die eer aan God gegee het nie. Herodes is deur wurms verteer en het gesterwe. Maar die woord van God het verder versprei en veld gewen. Barnabas en Saulus het teruggekom nadat hulle opdrag in Jerusalem, nadat hulle opdrag in Jerusalem uitgevoer het. En hulle het vir Johannes, wat ook Markus genoem is, met hulle saamgevat. Dit dan hoofstuk 12 uit die boek Handelinge. Tema: engele in godsdienst. Ek weet nie of jy al 'n engel van die Here in lewende lywe gesien het nie. Ek het nog nooit. Maar ek het al die voorreg gehad om in iemand se oë te kyk wat voor my op sy knieë was. Toe hy 'n engel van die Here skuins agter my sien staan het. Gelowig is dis onbeskryflik, daardie gesigsuitdrukking wat ek voor my aanskou het. Eers van totale verbasing, opgevolg met vreugde, met verligting, met vrede. En toe was die engel weg. Ek glo die Here het daardie nag, daardie groot engel, soos hy hom later vir my beskryf het die volgende dag, met sy blink klere, met sy lang blonde hare en sy vriendelike glimlag, dat die Here daardie nag op daardie Buffalo Rally waar ek besig was om hierdie jong man te probeer uitbring van die duisternis na die lig toe, in 'n gesprek rondom sy siel, dat die Here daardie aand daardie groot engel gestuur het om in die eerste plek my lewe
te red, want hierdie jong man onder die invloed van die demoniese magte wou my 'n paar keer probeer aanrand en genadiglik wat ek nie gehoor het nie, was 'n stem wat vir hom elke keer gesê het, sit stil, gedra jou en luister wat hierdie man vir jou te sê het. En dan het hy gekalmeer. Wanneer het die engel my beskerm teen hierdie man wat ek probeer wen het vir die Here Jesus Christus nie. Maar daar dieselfde engel het toe hy tot geloof gekom het in die Here Jesus Christus daardie nag. Glo ek die geestelike ketting, soos daar by die tronk in Jerusalem toe Petrus bevry is, was hier geestelike kettings en boeie van satanisme, van dwelmmisbruik, van totale losbandige lewenstyl wat in 'n oomblik van hierdie man se gees in sy skouers in sy hande afgeval het deur hierdie engelse toedoen wat ek glo God gestuur het. Dit was vir my betekenisvol in hierdie konteks dat toe daardie jong man van sy knieë af opstaan nadat hy die Here Jesus Christus aangeneem het as sy verlosser, dat hy gesê het, ek is vry. Dit voel asof daar 10 ton van my skouers af gelig is. Gelowiges dwars deur die bladsye van die Bybel, letterlik van Genesis tot in Openbaring, die heel laaste boek in die Bybel, lees ons van engele wat in God se diens staan, in belang van die mensdom, in belang van hierdie aarde, in belang van gelowiges. Ja, om belangrike boodskappe oor te dra van God na gelowiges in hulle spesifieke situasie. Engele wat gestuur was om gelowiges by te staan, gelowiges te beskerm, ja, om gelowiges uit doodsgevaar te red, maar ook om soms mense, goddelose mense, met God se oordeel te tref. In ons daaglikse lewe glo ek is daar soveel meer rondom ons aan die gang as wat ons met die natuurlike oog kan waarneem. In die Nuwe Testament, Hebreërs 1 vers 14, staan daar dat die engele is geeste. Alhoewel wesens wat ons nie kan sien nie, is geeste wat in diens van God is. Wat hy uitstuur om die wat die ewige lewe beerwe te dien. God gee sy engele opdrag aangaande sy kerk, sy kinders in ons verskillende lewenssituasies. Geliefdes, in hierdie teksgedeelte wat ons saam gelees het, het ons gesien dat Jakobus, een van die 12 apostels, deur koning Herodes in 'n poging om die kerk uit te roei, om die kerk te vervolg, dat koning Herodes, wat self betrokke was by die Joodse godsdienst en daarom niks gehou het van die Christene en hierdie Christenbeweging van Jesus nie, het hy vir Jakobus laat doodmaak met die swaard, hom laat onthoof en ander gelowiges gemartel, en Petrus was volgende op sy lys om hom ook dood te maak, om nog meer guns by die volk te wen en hulle goedkeuring op sy koningskap te kry, het hy besluit om nie net maar in die geheim van Petrus ontslae te raak nie, maar in die openbaar die volgende dag voor die hele Joodse volk sou hy hom teregstel, om hulle te betrek by sy teregstelling, om net nog meer guns te kry by die Joodse volk, as hulle leier, as hulle koning. Petrus was die leier van die vroeë kerk, in Jerusalem, ook in die wyer omgewing. En hy het geglo dat as hy vir Petrus elimineer, dan sou hy die kerk 'n stewige nekslag toe gedien het, terwyl hy in guns sou toeneem by die volk. Daarom wou hierdie koning Herodes doodseker maak dat Petrus nie weer ontsnap en verdwyn uit die tronk soos 'n tydperk van tevore waarvan ons lees in Handelinge 5, toe die Joodse leiers en die hoëpriester hom vir hulle die 12 apostels laat toesluit het in die tronk.
En toe die engel van die Here tot hulle redding verskyn nie. Hy wou nie gehad het, daar moes weer inmenging wees, hierdie keer rondom Petrus nie. Ag, ons lees daarvan Handelinge 5 vers 18. Die hoëpriester en al sy ondersteuners het die apostels oop in bloot laat vang en in die tronk gestop. Vers 19 sê, maar 'n engel van die Here het in die nag die tronkdeure oopgemaak en die apostels uitgelei. Die volgende dag was daar chaos toe hierdie hoë priester en sy Joodse leiers die soldate stuur of die wagte stuur om die apostels te gaan haal en te aan te tref dat daar niks niemand in die tronk is nie. Vers 23 sê ons het die tronk behoorlik toegesluit gekry en die bewaarders op hulle pos voor die deure, maar toe ons oopmaak en ingaan was daar niemand nie. Jo, kan die chaos ding wat losgebreek het. Nou, Herodes het nou sy les geleer. Hy wil doodseker maak dat daar van geniks en niemand enige vorm van inmenging sal wees nie. Niemand gaan hierdie keer 'n stokkie daarvoor steek dat Petrus voor die volk gaan verskyn en tereggestel gaan word nie. 16 soldate kry die opdrag om hom baie deeglik te bewaak. Met twee kettings is hy tussen twee soldate vasgeboei en die ander 14 was ook maar daar rond versprei. Handelinge 12 vers 5 sê, so is hy dan in die tronk bewaak, maar, in gelowiges, ons moet dit mooi hoor, hierdie maar. Dit was hierdie onmoontlike situasie waar Petrus vasgeketting was, 16 soldate in 'n toegesluite tronk bewaak hom. Maar, die gemeente het aanhoudend vir hom gebid. Die kerk van die Here bid vir 'n situasie wat totaal al onmoontlik lyk. En dan lees ons met eens in aansluiting by die gebede van die gelowiges, met eens staan daar 'n engel van die Here en skyn daar 'n lig in die sel. God se heerlikheid, sy lig skyn toe daardie engel skielik verskyn in die sel. God se lig wat hoop bring, wat redding bring in duisternis. Die engel maak Petrus wakker. En toe hy opstaan, dan lees ons die boeie en die kettings het onmiddellik van sy hande afgeval. Die engel sê hy moet saam met hom stap na hy vir hom beveel het om sy klere aan te trek en hom saam betaamlik te kry. En so volg Petrus die engel op pad uit, by die verskillende wagte verby. En toe hulle by die groot staal yster hek kom, wat na die stad lei, lees ons, daardie groot hek het van self vir hulle oop gegaan, sodat hulle kon deurstap en later laar af in die straat het die engel skielik verdwyn. Gelowiges, is dit nie cool nie? Boeie wat van self afval, wagte wat wakker en op hulle pos is en tog niks sien nie. 'N groot swaar ysterhek wat net oop swaai sodat Petrus na vrye kon stap. Niks is vir God onmoontlik nie. Dit maak nie saak hoe donker en hoe onmoontlike situasie lyk nie. Niks is vir God onmoontlik nie. Weet jy wat is vir my komies? Dit was baie makliker vir Petrus om uit hierdie oorbewaakte gevaarlike tronk uit te stap as om by die kerk, by die biddende gemeente in te stap, daar waar hulle by mekaar was. Ons lees dat Petrus by die deur gekom het en geklop en die diensmeisie Rodei het na vore gekom toe kom luister wie's by die deur. Daar het uit van die nag. Toe herken sy Petrus se stem en sy was so opgewonde oor hierdie wonderwerk wat sy hoor hier buitekant wat gebeur het. Hier's Petrus, hulle is besig om te bid vir hom. Hier staan hy en hy klop. Sy los vir hom net daar buitekant terwyl hy staan en klop en sy hart loop in om die goeie nuus van God se gebedsverhoring, van God se wonderwerkende krag te gaan vertel. Petrus is bevry. Die onmoontlike het gebeur. En dan is dit vir my ook maar
ironies wat binnenkant gebeur. Die biddende kerk, die biddende gemeente, sy reaksie op Godse wonderwerk waarvoor hulle bezig was om te vertrouwen. Maar hulle sê vir haar, jy is mal. Toe sy daarmee follow, toe sê die biddende gemeente wat God vertrouw vir een wonderwerk, maar dan is dit sy gees. So of jy is mal, of daar is een gees daar buitenkant. Maar aan die andere kant kan een gees nie klop, want een gees is gees. Hulle hoor die geklop. En dan gaan hulle uit buitenkant toe, en dan Peter wat nog steeds daar en klop en klop en klop. Dan lees ons vers 16. Intussen het Peter sy aanhou klop, toe hulle uiteindelik die deur oopmaak en hom sien, was hulle baie verbaas. Die biddende kerk bid vir 'n wonderwerk en dan is hulle baie verbaas. Hulle besef, okay, sy is nie mal nie, dis nie 'n gees, dis Petrus. Dis 'n wonderwerk van God, op grond van ons gebede. Gelowiges, is dit nie so typisch, maar vir ons Christene nie. Ons vertrou die Here vir wonderwerke. En wanneer die wonderwerk plaasvind, dan is ons verbaas, afgeskok. Wow, die Here het dit gedoen. Terwyl ons eintlik verbaas moet wees wanneer die wonderwerkende God nie vir ons wonderwerke doen. Wanneer ons hom blindelings en kinderlik daarvoor vertrou nie. God gebruik sy kerk en God gebruik sy engele in sy diens. Twee groepe diensknegte in sy diens om vir hierdie wêreld en vir die kerk van die Here tot seën te wees, tot sy eer groot dinge te doen in mense se lewens, in mense se omstandighede, sodat God se eer oor die aardbol meer en meer kan vermeerder. Ja, koning Herodes was so woedend dat hy daar die 16 soldate allemaal laat doodmaak het. En toe ek dit lees wat koning Herodes hier doen uit woede, pleeg hy moord, stel hy mense tereg. Dan denk ek aan hierdie eindste koning Herodes se oupa grootjie, koning Herodes die Grote, wat rondom Jesus' geboorte so woedend, so kwaad was, dat hy nie vir Jesus kon opgespoor het om vir Jesus die koning van die Jode, toekomstige koning van die Jode, te vermoor nie. Dat hy al die seentjies van 2 jaar en jonger in die hele Bethlehem omgewing laat vermoor het, in 'n poging om dalk miskien die toekomstige koning van die Jode by te kom. En daardie nag, weer eens, was het 'n engel van die Here wat vir Jesus se pa Josef gewaarsku het en gesê het, luister, jy moet maak dat jy wegkom. Gaan na Egipte toe, hierdie koning Herodes sal jou nie daar gaan soek nie. Want hy is op pad, want hy wil jou kind vermoor. Die Here gebruik 'n engel om die toekomstige verlosser van die wêreld se lewe te beskerm. Gelowiges, ja, ons kom agter deur die Bybel en ook in gedeelte wat ons saam gelees het in Handelinge 12, dat engele nie net gelowiges bystaan, nie net gelowiges red uit doodsgevaar nie, maar ook die oordeel van God bring oor goddelose mense. Ons het gelees nadat Petrus nou verdwyn het en Herodes hom nêrens kon opspoor nie en uit woede 16 soldate laat doodmaak het, het hy vertrek na sy ander woning in Caesarea. En daar was 'n groep mense wat hom wou kom spreek uit 'n naburige land. En oor 'n belangrike saak, en die koning was uitgevat, sy koninklike klere aan en op sy troon gesit. En die afvaardiging was in sy voor hom kom staan en hy het hierdie wonderlike toespraak vir hulle afgesteek. En dan lees ons, hulle het geskreeu, dis 'n God wat daar praat, dis nie 'n mens nie. En omdat koning Herodes so vol was van homself en altyd besig was om mense se gunste te probeer soek en homself goed te laat lyk, en hy nie die eer vir God gee nie, lees ons dat 'n engel van die Here
hom getref het. Op daardie oomblik met God se oordeel. Herodes is deur wurms verteer staan daar en het gesterwe. Maar, gaan die vers aan, maar die woord van God het verder versprei en veel gewen. Herodes wou Petrus en die kerk stop. Hy het nie met die God van die kerk met Petrus een God rekening gehou. Toe stop die Here deur sy en toe Herodes in sy spoor. Gelowiges, God is in beheer. Hy is die Here wat op 'n paar plekke in die Bybel vra, is iets vir my die Here te buitengewoon? Is daar iets wat vir my onmoontlik is? Dan weet ons die antwoord is nee. Daar is niemand soos God nie. Hy het altyd die opperbeheer. Niks is vir hom onmoontlik nie. As die woord sê, as God vir jou is, wie kan dan teen jou wees? Wie kan teen jou wees? Gelowiges, kom ons leer weer opnuut om met hoop en verwagting die God van wonderwerke te vertrou vir wonderwerke in ons lewe, in ons omstandighede, want God kan. Het ons land en hierdie wêreld nie baie wonderwerke, baie ingrypings van God nodig nie? En die Here wil sy kerk gebruik. Hy wil sy engele gebruik. Hy kies om jou en my toewyding aan hom te gebruik, ons gelowige gebed, gebede te gebruik. Ons gelowige uitreik na moeilike omstandighede te gebruik, want ons is nie alleen nie. Ek wonder vir wie bid jy? Ek wonder vir wat bid jy? Ek wonder vir watter omstandighede, naby of ver van jou huis, vertrou jy God vir 'n wonderwerk. Gelowiges, kom ons onthou, daar is ontelbare engele in God se diens wat saam met ons gelowiges die God van die heelal dien. En ja, engele wat ons op maniere bystaan en help en red in moeilike omstandighede waarvan ons nie eers bewus is nie. Ek weet maar van een nag in my lewe waar 'n engel van die Here my kom bystaan het terwyl ek besig was om die goeie nuus van verlossing met iemand te deel wat in satanisme en dwelms, losbandigheid vasgevang was. Ek weet maar van daardie een nag toe ek die voorreg gehad het om saam met 'n engel besig kon wees om iemand te probeer uitbring vanuit die duisternis na die lig. Daardie nag toe die Here Jesus Christus gekies het om ons te gebruik om instrumente in sy reddende, kragtige hand te wees. Daardie nag toe 'n engel my lewe beskerm het, teenoor dieselfde man wat 'n ruk later vir my sou omhels uit vreugde, omdat hy ook die nuwe lewe ontvang het, waarvan ek hom vertel het. Die Here daardie aand vir hierdie jong man in sy donkerte gegun om sy engel, die Here se engel, agter my te sien staan. Anders het ek nie eers geweet dat my lewe gered is. 'N Paar keer van verskriklike aanranding nie. Het ek nie eers geweet dat daar 'n engel betrokke was om geestelike boeie te laat afval van hierdie man wat God daardie nag so nodig gehad het nie. Ek weet maar van daardie een nag, maar ek weet dat God se woord sê in Psalm 34 vers 8, die engel van die Here slaan sy laar van engele op rondom die
wat die Here doen en red hulle. Mag die Here ons sensitief maak vir sy wonderwerkende krag in ons lewens. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons nie alleen op hierdie aarde is as gelowiges nie. Ja, dat die Gees van God in ons woon, dat Jesus elke oomblik by ons is, dat God die Vader by ons is, maar dat ons ook omring word, Here, deur hemelse wesens, wat saam met ons U dien, sodat mense tot geloof kan kom, dat mense tot redding kan kom, dat die goeie nuus van verlossing weier en weier oor die aardbodem kan uitkring en mense tot die koninkryk van die lig kan tree en U die lof en die eer en die heerlikheid bring wat U toekom. Dankie dat U ons gebruik. En ek glo baie, baie meer wil gebruik as waarvoor ons dalk in ons gedagtes gereed is om gebruik te word. Dankie vir hierdie ontmoeting met U. Dankie vir mense. Dankie vir engele in U diens. Amen. Gelowige, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly. Amen.